Goeiemôre aan die mooie mense. Die meeste van julle sit nou hierdie kant weg van die kamera af. Ons is bly julle is volgens hier saam met ons in huis van die Here. Bly wat die Here julle hierdie week gespaar het. Ek sit volgens en dink daaraan die weet dat al ons in die sprake dat ons eindelijk van 8 jaar af loodshedding sou gehad het en dis koud en dink ek aan daardie film wat hulle in Wheelchair gemaak het. Ek het nie so dink skoon van ons Jerry Maguire of so iets van Tom Cruise waar hy op die stadion was, een of ander agent vir basketbalspelers en op die stadion was staal hulle so die foon skreef vir mekaar show me the money, show me the money, show me en die wil dood van so iets. Nou ek het toen dink ek aan weet die mense wat vandag hier gaan weet is die ouwens wat ek kan sê you are showing me your commitment, you are showing me your commitment. So ons is blij julle is volgende hier, vir hulle wat op Facebook kan skakel, baie dankie dat julle volgende die saam is, ons hoor dat julle die heerlijke tyd saam met die Here is, dankbaar vir die Here die krag nog aan is. Amen. Regtig baie dankbaar vir die Here die krag nog aan is, en dat die krag nie af is nie, sodra die krag gaan aanbly, hulle het geskeen leerde, sal alwees luid sien, maar ek dink ons koning is groter as luid sien, so ons is dankbaar dat ons die krag het, en dat ons Heere die naam van die Heere kan groot maak. So kom ons gaan staan, dan gaan ons begin die naam van die Heere groot te maak, lof en eer om te bring, en om te vere, kom ons staan voor die Heere verloor. En as jy staan wil ek nie, moet jy net begin om God te aanbid, begin om het te aanbid, begin om het groot te maak, begin net om sy teenwoordigheid in te stap, begin net om te sê, Heere, jy is hier om te aanbid, jy is hier om te verheerlik, jy is hier om te verhoog. Karabashi ti raboboshi li kabanda raboboha Yesu Sababashi ti yedu. Oh, we glorify you, name of Lord. Yababashi yedda raboboshi yedda. We want to worship you this morning. Ons wil jou bid, Heer, ons wil jou bid in die grootheid. Ons wil jou bid in die lawaag. Yeah.
Thank you.
Forevermore.
Heer, ons het reed om volgend te hulp, ons het reed om volgend te trip, ons het reed om volgend opgevonden te wees, omdat U ons gered het, omdat U ons vrygemaak het, in Jesus naam, en ons eer U daarvoor, Heer, ons loof U, en as U volgend saam met my dankbaar is, dat hy gesterf het, opgestaan het, en weerkom en hierdie vir die Here die lekkerste, hardste lof offer gee dat hy God ken.
prijs Jesus Christus om hierdie so iets te kry wat ons nie vir hom het. Kennis van die hem en hulle contact maak en met hulle deel en vir hulle
seun stuur, 'n seun Josue stuur vir 'n seun en dit is Vincent Berg. Hy verjaar môre. Hy is nou nie die naweek hier nie, sy kinders het so 'n bietjie weggevat om net in die sneeu te gaan speel. Daar in die koue berge iewers vir sy verjaarsdag. En so ons vertrou hulle geniet dit en ons vloek by die seën van die Here ook op hulle lewe toe en dan die 16de verjaar Jakobus Tiak is die Zaanse man. Dra ook op en stuur hulle 'n boodskap dat die Here hulle ryklik sal seën en dat die naam van die Here ook in die Here hulle groot gemaak sal. Alraai. Nou is die vraag. Is jy reg gevolg op sy woord? Ek is so bly dat drie van julle wat reg is. Nou, ons is nog steeds besig om te praat oor apostoliese fondasie. Die apostoliese fondasie. Efesiërs 2 vers 20, kom ons gaan maar net lees, gaan lees sommer net weer om seker te maak waaroor ons praat en dat jy op hoogte is van dit waarmee die Here besig is met ons. Wie stem saam, voor ek verder gaan, wie stem saam, dat is tyd, dat dit wat die kerk genoem word, in lyn kom met God se woord. Amen. Amen. Nou, dit is waarmee ons besig is. Ons is besig om te ontdek, dit wat God eintlik beplan het, en wat God se gedagte nog altyd was, vir dit wat ons kerk noem, want is die kerk nie, dis die kresia. Ja. Alright, die woord kerk bestaan nie in die Bybel. Die woord kerk is maar net 'n woord wat die Rooms-Katolieke gebruik het om in die Latynse weergawe van die Bybel in te sit, maar die woord ekklesia beteken om uitgeroep te wees. Ja. To be called out. Ja. To be called out. Dis wat ekklesia beteken. Dit nog nooit kerk beteken nie, nooit denominasie beteken, of nooit enig iets anders beteken, behalwe om liggaam van Christus te wees. Yes. Alright, ons is liggaam van Christus. Yes. So, Efesiërs 2 vers 20 kom en hy gee vir ons die fondasie waarop die ekklesia gebou moet word. Efesiërs 2 vers 20, ons lees van vers 19 ook altyd saam, so dat ons hierdie context reg kry, sê, so is julle. En onthou, hy praat van julle, en dan praat hy van die gereddenis die mense in die stad Efese, wat aan die ekklesia in Efese behoort het. Hy sê, so is julle dan nie meer vreemdelinge bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Dis wat ons is huisgenote, ons is nie kerk lidmate nie. Yes. Ja, amen. Kan jy met my hoor, ek gaan die woord van die waarheid gaan ons regheid sny nog altyd, en ek wil nie, ek gee nie om wie my pak slaag gee hierna nie, maar ek kan maar pak slaag gee, want dis wat die Bybel sê, nergens in die Bybel sê dat jy moet 'n lidmaatskap vorm invul, jy moet gekatekiseer word, jy moet 'n lidmaatskap 'n kursus deurgaan voordat jy gered word. Nergens in die Bybel staan dat jy moet eers gedoop wees, en dis nie, daar staan nergens van die menslike goed in die Bybel, niks. Soos gat die lijne wat God bedoel het met die ekklesia. En dis ook om die Here besig is met die reformatie, dis ook besig is met die herstel van sy ekklesia, wat moet terugkeer na die liggaam van Christus, wat God wou gehad het. Dan sê vers 20, dat hy sê, ons is gebou, hierdie huisgenote van God, is gebou op die fundament van die apostels en profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is. En ons het al daarover praat, hierdie is ons derde boodskap al in lyn nie meer, ek gaan nie al die ander boodskappe herhaal nie, as jy daarvan wil kyk, dit is op ons Facebookblad, maar is ook op ons YouTube channel, kan jy dit gaan kry, en gaan kyk na nummer 1 en nummer 2 as jy wil, om die context te kry, maar jy sal onthou toe ons eerste keer hieroor gepraat, het ons afgesluit, en ons het bietjie meer gepraat oor God se gedagte en God se konsep van die ekklesia, en ons het afgesluit met hierdie woorde, en dis hoekom ek hierdie stelling net weer herhaal, waar ons mekaar gesê op elke plek,
As ons Godse woord, as ons hierdie fondasie reg het, op elke plek waar ons onsself dan bevind, moet ons produseerders van Godse heerlikheid wees. Maar ons is dit nie, want ons is net members. Ons hoort alle skaapkraal die met members. Ons is die seuns van God. En toe kyk, laas week ons gekyk, die eerste beginsel waar ons gekyk het, is die beginsel van, dat Christus is die hoof van sy liggaam. Nie pastoor nie. Nie president van die kerk nie. Nie apostel nie. Die sien ons het fout al gemaak, dat ons het mense wat hierdie ambte beklee, en hulle het so hoog geword, dat hulle al die hoof van hulle liggaam is, van hulle bediening is, en alles moet geskied soos hulle sê. En ek het vir gesê, nergens in die Bybel staan daar, dat Paulus ooit nou verwys het as apostel Paulus. Nooit. Hy het altyd gesê, ek is Paulus, een apostel van die Here. Maar ons het hierdie apostel ding gevat, want ons titels gegeen het. Nou is ek sommer apostel Pietie en apostel Gerrie en apostel Wie en ek is apostel dit en ek het eers betek jy rarig idee wat apostel is nie, want apostel het ek vir jy gesê is niks anders as een waarachtige geestelike vader. Ja. Wat rechte vaderskap verstaan. So Christus kan nooit nie die hoof wees van sy liggaam. Christus moet altyd die centrale punt wees. Christus moet altyd wees waaroor dit gaan. Alright, so dis wat ons gedoen het, dis, nou het die tweede fondasie gekom, en ons gaan bykie vir 2 of 3 sondag stilstaan by hierdie tweede fondasie. En daar is soveel goed wat extra bygekom het in my hart, wat ek besluit het, ek gaan nie dit aframmel nie, ons gaan dit stap vir stap vat, want is belangrik dat ons hier goed verstaan. En die tweede fondasie is, God roep een man of een vrou. Of as ons nou anders stel, God gebruik een mens. Ja. God gebruik een persoon om sy mense te importeer. God gebruik een persoon om sy mense te importeer. Ons allemaal weet, nou geef ons aan, dit is ons ouwe nies hier, wat, hoor wat gaan die Heere vir ons sê, oor hierdie stelling, wat sal met my na die boek van Matthäus, Matthäus hoofstuk 10 vers 40, God roep een persoon om sy mense te impacteer. Matthäus 10 vers 40 kom die Heere en hy sê hierdie woorde waar hy sy disciples van uitstuur sê vir hulle vers 40 sê, wie julle ontvang my, alright, en wie my ontvang hom wat my gestuur het. Nog altyd, ons moet verstaan, ons gaan nou verder op, nog altyd het God mense gebruik om sy ekklesia te neem na wat God sy hart vir sy ekklesia is. Ja. Hy het nog altyd mense gebruik. En dan moet ons verstaan, wanneer ons praat daarvan dat God mense kies om sy ekklesia te neem, om by God sy begeerte vir uit te kom, is daar 3 belangrike beginsels wat ons moet raak sien en onthou, en ons gaan vandag net die eerste van die beginsels behandel. En die eerste beginsel is, dis God wat kies, nie een mens. Ja. Dis God wat kies, en nie een mens. Johannes 15 vers 16. Johannes 15 vers 16 sê die volgende. Dis God wat kies en nie een mens. Luister wat sê Johannes 15 en praat met sy disciples wat sy apostels is. Right? Hy sê, julle
Jy het my nie uitverkies nie. Maar ek het julle uitverkies. Yes. Dat julle aangesien, julle aangestel om vrug te dra en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook aan my naam vra, hy julle dit kan gee. Ek wil weer vra, met wie praat Jesus hier? Met 11 disippels. Hoe kom die 12? Want Judas kon klaar verraai. Ja. So Judas was nie die deel van die groep. So Jesus praat met 11 van sy disippels. En is baie duidelik dat die Here hierdie gedeelte vat en hy met sy apostels praat en hy sê, ek kies jou, nie 'n mens nie. Ek kan stellings maak wat ek weet mense gaan kwaad maak. Maar ek is nie bang nie. Jy kan nie geordyn word deur 'n mens om 'n apostel te wees. Dis God wat jou aanstel. Amen. Nie 'n mens nie. As iemand vir my in hierdie woord kan wys waar enige van hierdie apostels ooit hande opgelê het en gesê nou ordyn ek jou as apostel, dan sal ek dit glo. Maar jy kan nie geordyn raak as apostel nie, want God sê, is ek wat jou ordyn, is ek wat jou aanstel, is ek wat jou kies. Yes, amen. En roep ons met mense met apostels name, want hulle is deur hulle geestelike vader die hande opgelê en God het tot sertifikate hulle is 'n apostel. Hulle is op daai dag toegewy as 'n apostel. Maar dit beteken zero in God se oë, want as God jou nie gekies het, 'n mens kan jou nie kies nie. Ja, amen. Jy sien kwaad nie, kan ons dit reg verstaan. Ons moet gaan sien waar die kerk skeef gedraai. Ons moet gaan sien waar is die beginsels skeef gevat, sodat ons die beginsels by ons reg kan kry, sodat ons op die regte fondasie gebou kan word. Daar's geen manier. Ek gee nie om hoeveel mense dink ek is dalk een nie, maar daar's geen manier dat ek sal toelaat dat enige persoon hulle hande op my lê en my apostel verklaar. Ja. En bewaar jou siel as jy dit wag om my apostel te doen. Ek kan apostel jou vinnig hier. Verstaan wat ek wil sê? Ons is die Bybel sê. Dis mooi. Dit klink so reg. Dit klink so goed. Dit klink so fantasties. Maar ons is die Bybel sê. Nou kan jy verstaan hoekom God nie kan werk nie. Kan jy verstaan hoekom dinge nie gebeur nie? Hoekom dinge nie sê? Want ons is nie Bybel sê. En luister mooi wat hierdie vers sê. Dit was ook nie geval dat hulle Jesus gekies het. Jesus sê vir hulle, by die nie die julle my nie gekies nie. Ek het julle gekies. Ek het by julle verby gestap en ek het vir julle gesê, kom volg my. Ja. Julle het nie na my toe gekom en gevra of julle my kan volg nie. Ek het jou gekies. Ja. En as Jesus, is God wat sy apostels kies. Handelinge 1 vers 2. Luister mooi wat sy Handelinge 1 vers 2. Skies, ek wil nie hier om dink, ek klink kwaai nie. Ek wil net hier met ons moet die goed raak sien, ek wil regtig nie probeer kwaai klink. Ek klink kwaai. Klink ek kwaai? Ja. Ek is so jammer as ek kwaai klink. Kom, ek gaan ek met liefde sê. Ach, my broer en my sister, ons moet Bybels raak. Die Here moet jou aanstel as 'n apostel. Ach, my broer, my sister, jy kan nie deur mense aangestel word as 'n apostel nie. Is dit beter? Nee. Wees eerder kon. Luister Handelinge 1 vers 2. Handelinge 1 vers 2 sê, tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die, wat? Apostels. Hy uit verkies het. Yes. Deur die Heilige Gees beveel gegee. Die apostels wat? Hy uit gekies. Sê ons ook volgens verstaan, dat God elke een van ons ken van ons geboorte af. En God het ook elke een wat hy spesiaal kies om sy eklesia te neem na dit wat hy dit wil hê van geboorte af geken. Luister wat sê die woord van die Here in Jeremia 1 vers 5. Jeremia 1 vers 5. Jeremia
1 vers 5. Luister mooi wat sê die Here vir Jeremia. Hy het vir Jeremia gekies om 'n apostel profeet loop hand aan hand, want hy sê ons is op die fondasie van apostels en profete, so loop hand aan hand. En hier is 'n profeet wat ook 'n apostel is. Ek kan gou vir jou vra, weet jy wat beteken die woord apostel? Nee, beteken nie dit nie. Beteken nie, ek weet nie. Apostel van God beteken the sent one, die gestuurde een. Ja. Een wat gestuur is om iets te doen, dis 'n apostel. Wie van julle, wie nie raag kan sê in sy hart, die Here het al my gestuur om iets te gaan doen? Dat jy al gestuur is om te gaan, of een apostel, dat jy gestuur is om te bly met te gaan. Then you are a sent one, verhoudelik is jy 'n apostel. Die fisiese woord apostel beteken the sent one. Dis hoekom Paulus gesê, ek is Paulus die gestuurde. Dan sê ek is Paulus 'n apostel van Christus Jesus. Dan sê ek is Paulus 'n gestuurde van Jesus Christus. Ja, dis amen. Hy stuur my waar hy my wil hê. Ja. Alraai. Wat hy vir my wil. Jeremia 1 vers 5. Jeremia 1 vers 5 sê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. En voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou 'n profeet vir die nasies gemaak. Luister, jy kan, die mense, moet ek dit nou maar so stel? Ja, kom, stel dit nou maar so. Jy kan op jou kop staan. God save the queen. Die gaaitjies vlieg wat jy nie veronderstel is om deur te vlieg op Sarah Marie se wysie. As God jou nie gekies het om 'n apostel of profeet te wees, gaan jy dit nooit wees nie. Ja. Ja, amen. Van geboorte. Ja. Want die Here sê ek gee apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. So God het vir elke persoon 'n unieke, en ons gaan nou daarby kom, 'n unieke assignment wat hy op aarde moet vervul. Ja. Maar daar's sekere assignments soos die apostel en die profeet wat God al van voorgeboorte af mense oorwerk om te wees. Sorry. Nie my woord nie, God se woord. Gaan lees hier hoe jy in 5 vers my nie voor. Sê God sê, ek ken nie net jou nie, ek het jou al reeds van voorgeboorte af geheilig, ek het al reeds van voorgeboorte af afgesonder. Dis dan ook net God wat sy gekose apostels, op die laatste van die ding, of vergeet om in Engels te sê vir jou. Before I formed you in the womb, I knew you, approved you, and before you were born, I separate you, and set your body, consecrating you, I appoint you. I appoint you. Yeah. Not my ecclesia. Ja, yeah. Amen. Come on. Jy moet my hoor. I, God, appoint you to be a leader or then a spiritual father for my ecclesia. Dis nie elke jonger op sy maat wat dit kan wees. En ek sê dit nie nou om my sterk op my te sit nie, maar verstaan. Dit sê elke jan raak met sy ma, wat geroep is, om ons al baie geestelike vaders hier, wat ek net gedink het, ons al baie geestelike vaders in die huishouding hier, maar jy het een geestelike vader, wat seuns het, en daar seuns word geestelike vaders, daai geestelike is nie die selfde as die een wat die boog geroep is, want dan die sogenaamde apostel. Om 'n apostel te wees, om 'n profeet te wees, om 'n geestelike leier te wees, om 'n eklesia te lei. Jy word nie deur God aangestel. Deur niemand anders. Ja, amen. So dat ook net God wat sy gekose apostels, geestelike vaders sal vorm.
en laat groei, deur alles wat hulle deurmaak, saam met God. En, dis van die mense wat sal weet wat sy gesprek ek met hulle vrydag aand gehad het. En ek het na vrydag, na saterdag, en dat ek hierdie woord gekry, hierdie woord uitgewerk het, het ek gesê, o groot werk, hoe kom ek hier maar jou mond gehou? Want God gebruik omstandighede om geestelike vaders te vorm en te shape, soos wat hy hulle wil hê. Kan ek vir jou voorbeeld noem? Josef. Josef weet sy broers verkoop. Josef beland op Potifar se huis. Dis die tweede ding wat hom getref. Daarens Josef beland in die tronk. Om uiteindelik op 'n punt te kom waar hy sê dat I now have become a father for Pharaoh. Om uiteindelik die geestelike vader oor die hele Egypte te raak, dat hy die hele volk kan lei, die ekklesia kan lei. Ek onthou ons het laas week gesien, dat die woord van die Here duidelik vir ons sê, dat die volk wat in die wildernis is, was die ekklesia genoem. Ja. Hulle was nie jode genoem, hulle was Israelite genoem. God het gekyk en hulle het sy liggaam gesien. Hy het hulle die ekklesia genoem. Dis aan Handelinge 7, as jy dit wil gaan opsoek. So in Genesis 45, ek gaan dit nou nie lees nie, ek gaan dit vir julle afwys. In Genesis 45, vers 5 en vers 8, kom Josef en hy staan voor sy broers, nadat hy hom bekend gemaak het aan hulle, en sê, maar ek is julle broer Josef, wat julle verkoop het, en hulle van die hulle, ons is so jammer, en hy sê vir hulle, by al twee die geleenthede, hoor jy so, dis nie julle wat dit gedoen het nie, dis God wat my vooruit gestuur het, om my te kry, om my, vader vir Farao te kan word en 'n pad te kan baan waarop 'n hele volk kan uitkom by dit wat God vir hulle gedag het. Ja, amen. Lees dit maar. Die tweede persoon wat ek nou wil verwys, wat deur sy omstandighede gevorm was, is Moses. Moses was geplaas in die paleis van die koning Farao om daarop te groei. Daarna hy is gevorm om die Kresia te lei. Ek wil jy met sommer met my gaan lees in Handelinge 7. Luister mooi wat sê Handelinge 7 oor Moses. 7 vers 20 tot 22. Voordat ek die res van Moses se verhaal vertel, kom ons lees gou dit. Handelinge 7 vers 20 tot 22. Handelinge 7 vers 20 tot 22 sê: In die tyd is Moses gebore en hy was wonderlik mooi. Ons sy naam is Ekarian. 3 maande lang is hy in die huis van sy nee. Ja. Ja. Want sy naam is ook Riaan. 3 maande lang is hy in die huis van sy vader versorg. En toe hy weggegooi is, het Farao se dogter hom opgeneem en hom as haar seun groot gemaak. Luister, en Moses is opgelei in al die wysheid van die Egiptenaars en was magtig in woorde en dade. Kom aan. En is dit nie? Ja. Want hy sê vir die Here, ek is die een wat kan praat en die woord van die Here sê was magtig in woord. Ja. Maar na dit, nadat hy die aanklaring ontvang het, toe moes hy gaan skape oppas. Hy moes 'n skaapherder gaan word. Hy moes geken het, jy kan maar gaan lees, ek gaan nie vir julle lees nie. So is 3 vers 1. Moes hy die skape van sy toekomstige skoonpa gaan oppas. Maar Moses nie verstaan het nie dat al hierdie tyd van sy geboorte af was God besig om hom voor te berei vir sy assignment hier op aarde. God het hom gekies, nie mense nie. Die volk het nie vir Moses gekies nie. Ja. God het vir Moses gekies. Amen. Vir groter werke as wat hy ooit aan kon gedink het nie. Daarom wil ek hier, en dis die ding wat my getref het, en ek
het sterk beskryf. En dit is waaroor ek myself moes gepreek het. Daarom moet jy nie dink dat dit wat jy nou deurgaan, moet jy nie gering ag nie, want God is dalk nie besig om jou voor te berei vir dit waarvoor jy uiteindelik geroep het, vir dit waarvoor jy uiteindelik wil gebruik. Hy is dalk nie besig om jou te vorm, hy is besig om jou te maak, hy is besig. Hy skep nie die omstandighede, moenie my verkeerd verstaan nie. Hy skep nie die negatiewe omstandighede, maar hy gebruik dit om jou te kry, om te wees dit wat hy moet gee en jy moet wees, sodat jy dit wat vir hy jou geroep het op aarde, kan uitleef. Amen. Wees dit is God wat mense roep. Yes. Nie mense. David, nou ek gaan volgende week, volgende sondag is die Here wil gelyk, 'n paar ander stellings oor David maak, wat hy nou nie gemaak, interessante stellings, maar ek sal nie nou daaroor praat nie. David was 'n wagter oor skape. Jy nou sy rede. Daar is 'n rede hoekom hy nie as deel van die gesin gesien was. Ek weet, sy pa het hom nie gesien as deel van die gesin. Ja. Want toe Samuel gaan om 'n koning te salf, en Samuel vra vir Jesse. Wat is sy naam? Jesse. Jesse. Ja, oké. Okay. Vraag van sy pa. Hier sal ek jou moeilijk rijd. Maar dit klink ook nie recht met hom nie. Vraag van sy pa. Bring vir al die seuns toe. Bring al die seuns behalwe vir David. Want hy David nie geken en het gesien as 'n seun in die huis. Ja. Maar David moes skape oppas. En soos 'n soldaat moes hy skape beskerm teen 'n leeu en teen 'n beer, en teen die wind, en teen al die goed, en wat David nie besef het nie, is dit wat hier gebeur, in 1 Samuel 17, hoe dit lees nie, 1 Samuel 17 vers 34 tot 36, dat God is besig om David voor te berei, om sy Goliat te verslaan. Amen. David kon na sy omstandighede gekyk het, en gemoud en gegrin het, en geheil het, en gealles het, maar hy het versny. Eers toe hy daar staan, daar is wat hy gedeelte sê, toe sê hy vir die koning, hey, ek het al 'n leeu verslaan, ek het al 'n beer verslaan, ek verstaan nou waarvoor het God my geroep, ek verstaan nou hoekom het hy my gesalf, want hy het my voorberei, hy het my deur 'n proses gevat, hy het nie die omstandighede in my lewe gekies nie, mense het die omstandighede in my lewe gebring, maar waar ek het deur 'n proses gegaan, en ek verstaan nou, my roeping is, ek my eerste roeping is, ek moet hierdie Goliat verslaan, so ek vat my assignment, want ek is voorberei vir my assignment. Paulus is die volgende, waar ek vinnig op verwys. Paulus was 'n begaafde en 'n geleerde man in die Joodse geloof. Kyk, hy het die Joodse godsdienst geken, hy het Judaïsme geken, want hy moes dit goed ken om die kinders van God te kan vervolg. Maar wat Paulus nie besef het nie, is dat God was besig om hom voor te berei, om 'n geestelike vader vir sy eklesia te word. God het hom voorberei om 3/4 van die Nuwe Testament te kan skryf as 'n geestelike vader, 'n gestuurde, 'n apostel van God, wat gestuur is deur Christus, maar voorberei is deur omstandighede. Luister wat sê Galasiërs hoofstuk 1 vers 13 tot 15. Galasiërs hoofstuk 1, is julle nog met ons? Ja, is julle nog by? Hardop ek te vinnig, of is ek te stadig? Galasiërs hoofstuk 1 vers 13 tot 15 sê, want jy het gehoor van my lewenswandel vroeër in die Jodendom, dat ek die gemeente van God uitermate vervolg, en dit verwoes het, en dat ek in die Jodendom vooruit gegaan het. Hy is nie mooi, hoe die Here hom voorberei. Hy het vooruit gegaan, bo baie van my leeftyd onder my stamgenote, terwyl ek veral 'n eweraar was vir die oorlewering van my voorvaders. Maar toe dit God behaag het, luister, wat my afgesonder het van die skoot van my moeder af, ja, en deur sy genade geroep het. Sien, Paulus het skielik besef dat daar 'n assignment op sy lewe geplaas,
reeds al van sy moeders skoot af, en hy was heel van die bus af, as hy term mag gebruik. Maar elke ding wat hy gedoen het, terwyl hy van die bus af was, was God besig om hom te vorm, besig om hom te skaaf, om die Paulus te word, wat boeke kan skryf, waar ons vandag nog uit kan leer. Ja. Sien, God kies en vorm sy geestelike leiers of vaders en nie mense nie. Mense het vir jare, en ek weet daar is nog, ek weet mense lag oor dit as ons dit sê, maar ek weet dit gebeur nog steeds. Mense sal sê, Here, ons het 'n pastoor, you keep him humble, we will surely make sure he's poor. Ja. Want mense kies hulle leiers. Ja. Nie God. Mense kies. Mense het altyd gedink dat hulle kan kies wie God sy leier vir hulle moet wees. En ons sien dit selfs vroeg in die Handelinge kerk. Vroeg. En ek wil net saam met my gaan na Handelinge hoofstuk 1. Handelinge hoofstuk 1 waar hulle iemand moes kies in die plek van Judas. Wat nie meer deel van die 12 disippels was. Hulle moes toe, hulle wil toe nou iemand kry om daai gaping te vervul. Luister nou mooi wat sê die woord van die Here in Handelinge hoofstuk 1 vers 24. Hy sê en hulle het gebid. Iemand sê prys die Here hulle bid. Amen. Niemand. Gedou word. Niemand. Dis 'n vals gebed hierdie man. Dis 'n verkeerde gebed. Luister mooi. Dit was 'n gewetensalwings gebed hierdie. Was nie. Luister mooi, hulle het gebid en gesê Here, wat die harte van almal ken, wys uit hierdie twee, die een wat U uitverkies het om die lot van hierdie bediening en apostelskap te verkry waarvan Judas afgewyk het om heen te gaan na sy eie plek. Toe werp hulle die lot en die lot het op Matthias geval en hy is gekies om saam met die 11 apostels te wees. Luister mooi wat ek wil sê. Luister mooi. Waarom sê hulle het gebid? Maar daar is antwoord gekry. Kom aan. Ja. Nergens hoor jy dat hulle sê, en die Here het vir ons gesê, hy het Matthias uitgekies. Nergens. Hulle het gekies. Ja. Hulle, ons doen baie keer. Here, ek dank die Here dat ek weet dat dis wat U wil vir my, en ek dank jy dat jy dit nou gaan sien, en doen ek het. Men het nooit gehoor van die Here gesê hoe dit doen. Ja. Hulle het gebid, maar het nie antwoord gekry. En die rede daarvoor was, luister nou mooi wat ek wil sê, die rede daarvoor was, is omdat God klaar die apostel gekies het, waar hy plek moes inneem. Van die geboorte af, Paulus, ons het net nog gelees, God het klaar bestem, dat die volgende apostel moet Paulus wees. Hy het hom geroep van sy geboorte, hy het hom gevorm, hy het hom gemaak, hy het hom deur 'n skool van hom gevat, sodat hy kan wees die apostel wat God vir hy moet wees. En hier kom die mense en hulle kies laat die lot werk. Ja. Julle weet wat beteken die lot werk? Vat 'n koei en skiet hom op. Het van tyd. En wat in geval dis hier. Kom maar vir jou antwoord. Wat se werking van die Heilige Gees is daar in het van tyd? Dis pure luck. En die disippels het voortgegaan om die lot te werk. Hoekom? Want hulle het nie gewag om werklik van die Here te hoor nie. Daarom die lot op Matthias gevat. Luister mooi. Wanneer ons nou na hierdie twee persone kyk, Matthias en Paulus, Matthias wat deur die mense gekies is, en Paulus wat deur God gekies is. Drie keer lees ons in die Bybel van Matthias. Hierna. Zero. Hoeveel boeke het hy geskryf? Zero. Hoeveel mense het hy gebid om genees te word, waarvan ons weet? Zero. Hoeveel mense het hy tot bekering gebring, waarvan ons weet? Zero. Maar in by hierdie boek is vol van dit wat die Here in Paulus gedoen het. Ja. Want Paulus was 'n
verkoor het. Paulus was die een wat deur hom gekies was. Paulus was die een wat deur hom aangestel is. Paulus was van sy moeder skoot af geroep om hierdie pos te vervul. Yes. En ons mag nie vir ons kerke dat ons kerke noem. Weet het, en ek kom uit die denominatie kerk het waar dit verskrikkelijk sterk gekreed. Weet, verstoor is net al van 2 tot 3 jaar, dan moet hy beroep op. En dan kies die mense, dan vat hulle nou een lijst van pastore, en dan sit hulle een vir een met hulle kom preek, en die een met die mooiste preek, die skeem met ons vat. Nie nie wat die Here gekies het. Ek sal nooit, nooit vergeet. Toe ek in my eerste alleen gemeente was in Vinsbury, toe gee die Here vir my een droom een hand van die gemeente waar ek moet gaan. Ek droom die hele gemeente, ek droom die pad wat ek moet rijd, ek sien sekere kentekens, ek nog nooit in my lewe die pad gerei. Ek sien hoe ek in die pad, ek sien hoe ek in die dorp in, dan draai ek gelijk, hy af tot onder daar sê die kerk, ek sien die kerk sit hier, hier sit die pastorie, dit is een groot stuk grond met 2 groot bome wat daar in is. En ek sien in die Pinkster boodskap, sien ek hierdie ouens adverteer, hulle soek een persoon, wat is 'n advertensie, wat in hulle hart voel die Here stuur hulle. En ek bel hulle. En ek sê vir hulle net die woord. Ek sê vir jou, ek wil nie met jou oor enigiets praat, ek wil niks, ek wil, jy moet vir my 'n paar vrae, want jy gaan my geen vrae vra nie. Ek sê, jy moet vir my 'n paar vrae antwoord. Ek sê, en ek begin, ek sê, op pad daar na julle toe, is daar so werk van so lyk, en so ding van so lyk? Ja. As ons by julle inkom, is daar dit, dit en dit? Ja. As jy afruid na die kerk, en jy kry dit, dit en dit? Ja. Ek sê, vanwaar het ek kom? Want hy het my nie gekies nie. God het my gestuur. Ek weet al van my jylle ons wees dat so'n beroep afvaar. As om net om my preek te gaan preek en dan te oor vir die broers laat doen, wie gaan ons nou kies, wie gaan ons nou kies? Nee, ek lyk van daai jylle. Hoekom? Want jy denk jy kan hom manipuleer. Jy jylle raak aan my stil, sê. Luister nou mooi. En word die prediker net dit wat mense wil hoor. Maar die prediker, wacht, dit is toch nie die klop. Geen wonder ek is bot. Die prediker van Godse woord is nie gevul met kracht en sal. Luister wat sê die woord van die Here. 1 Korintiërs hoofstuk 2 vers 4. 1 Korintiërs hoofstuk 2 vers 4. En ek probeer my haas om klaar te maak. Maar ek het nog een baie lang stuk in kracht. 1 Korintiërs 2 vers 4 sê, Paulus skryf, en hy sê, en my rede, en my prediking, was nie in oorredende woorde van menslike wysheid, maar in die betoning van gees en kracht. Want sien, Godse koninkryk bestaan nie uit woorde nie. 1 Korintiërs 4 vers 20, 1 Korintiërs 4 vers 20 sê, want die koninkryk van God bestaan nie in woorde nie, maar in krag. Daarom moet ons verstaan, luister nou mooi, van, hierdie is een skrikkelijke belangrike punt wat ek nou moet maak. Luister nou mooi, dat wanneer ons sê, dat ek het vir julle gesê, 'n vader kies die seuns nie, seuns kies 'n vader. Dan moet julle verstaan, dat wanneer ons praat, dat seuns 'n vader kies, word die vader nie gekies
Luister nou mooi, om hulle te lei nie, maar die geestelike vader word gekies om gevolg te word. Ja. Elia het vir Elisa gesê, bly. Elia never let Elijah. Elijah always followed Elisha always followed Elijah, specifically for my English. Geestelike vader word nie gekies om julle te lei nie. Een geestelike vader word gekies om gevolg te word. Daarom het Paulus, hy het groot vermoediging gehad, in 1 Korintiërs 11 vers 1 sê hy, 1 Korintiërs 11 vers 1 sê hy, wees my navolgers, soos ek dit van Christus is. Luister mooi, dis die verskil wat my betref, dis die verskil tussen 'n herder van skape en 'n geestelike vader van seuns. Want 'n herder lei skape, 'n geestelike vader leef 'n voorbeeld wat gevolg. Amen. In 2 Timoteus 3 vers 10 sê Paulus tot Timoteus sy geestelike seun. Dan sê hy, en ek gaan nou nie lees vir julle, ons moet sê wat hy sê, waar hy gesê het. Hy sê in alles wat jy doen, bly 'n navolger van wat ek van wat jy van my gesien het. Jy sien geestelike leiers lei. Jesus het dit een keer gesê. Toe hy by sy disippels verbygestap het, het hy nie een keer vir hulle gesê, "Hey, kom ek wil jou lei." Hy sê, kom in. Luister nou mooi. Ek weet so groot woorde wat ek nou oor myself moet verklaar of moet maak, wat ek moet, waar ek by moet gaan staan. Een geestelike vader lei nie, maar word gevolg, omdat die salving en die roeping van God duidelik is uit dit wat hulle bedien. Yes, amen. Uit die woord wat uit hulle mond uitgaan. Woord van waarheid, woord van akkuraatheid. En dis wat ons volg die woord. Ja. So wat het geestelike vader jy ook in jou lewe het, besef, besef, dat jy nie gekies het, om as geestelike vader, maar God het om aangestel as 'n geestelike vader. Daarom ons verstaan, en ek gaan op begin afsluit, hopelik, ja, let out so. Ek sê, ek het nog so 5 plaat, sê wat ek so moet oprig. Dan sê ek aan die einde van die derde begin sê. Nie gesek is dit aan die einde van die breed. God het elkeen van julle, luister nou mooi, klink op my oor, God het vir elkeen van julle een speciale assignment wat hy wil julle moet vervul op aarde. Ja. En as jy nie daar die doel, daar die assignment, dit waarvan jy geskaap is, hier op aarde gaan uitleef nie, dan wil ek regtig vandag vir jou sê, hoor mooi wat ek vir jou sê, dan het jou lewe, jou aarde vir jouself en vir die koninkryk geen waarde of betekenis. Nou jy stil. Kan ek op jou mooi sê? Ja. Jy mooi hoor. As jy nie die assignment, dit wat vir God jou geroep het, en God beplan het, jy moet wees, ja, nou wees my sê, maar ek weet nog nie wat is nie, bid vast, die Heer is nog nie klaar met jou. Ja. Hy het jou uit vir jou specifieke assignment gegeen, wat vervul moet word. En as jy nooit daarby uitkom, dan was jou hele lewe jou aarde, vir God se koninkryk, eintlik van geen waarde. Met die vervul wat hy wou gehad het, jy moes vervul. Ek sê nie, jy gaan help, jy moet nie verkeerd verstaan. Jy sal ons net sê, moet gaan, jy is gered. Maar hierdie aarde en die koninkryk het uitgemis uit dit wat God eintlik in jou sien. Eintlik vir jou die gedagte het. Daarom wil ek jy moet weet, die hemel, as op hierdie aarde, wacht met rek hals in die verlangen na jou om te besef God het jou uitgekies van jou moeders skoot af,
vir 'n spesifieke assignment binne in die koninkryk van God. Dis nie te sê dat jy moet 'n apostel wees nie. Dis nie te sê jy moet 'n profeet wees nie, maar God het something vir jou in gedagte, want dis net God wat jou kan kies. Yes. Mense kan nie vir jou sê wat jy moet doen nie. Mense kan nie vir jou voorskryf wat jy moet doen vir God. God kies jou. En die belangrike punt wat ek wil maak het oor die eerste beginsel is, dat ons sal verstaan, dit maak nie saak of ek nou jou geestelike vader is en of jy iemand anders het as jou geestelike vader. As jy daai persoon erken as jou geestelike vader, as gevolg van die woord van God wat uit daai mond uitkom, en jy wil daai woord volg, dan moet jy verstaan dat jy kies nie daai persoon nie. God het daai persoon gekies. Ja. Jy volg daai persoon. Jy volg. Stap saam. Een pad. Jy sien, volgende keer gaan ek by ander ding uitkom waar ek ook lekker opslag gekry het gister. En dit is dat God kies die volmaakte mense. Met al die abilities. Maar ons sal volgende week daar. So ek wil ons verstaan dat God kies jou. God roep jou. In sy ekklesia. Moenie, selfs, luister, ek kan dit so eenvoudig vat, selfs om kinders te bedien. Jy doen dit nie omdat jy voel mense wil hê jy moet doen dit. Jy doen dit omdat God jou roep om dit te doen. Ja. God sê daar 'n assignment op jou. As jy met vrouens wil werk wat jy moeilike tye gaan, jy doen dit nie net omdat jy deur 'n moeilike tyd gegaan het en mense sê, "O, ek dink jy sal goed wees daarin." Nee, mense kan jou nie kies nie. God moet jou kies. Ja. God moet jou kies. Moenie soos in Matteus wees, waar die mense gekies word, en dan nooit weer van gehoor word. Maar wees soos in Paulus, waar die God vir kies word, en een verskil kan maak, en God sê kies jou. Ja. God het jou gekies. Kom ons staan voor die Here, vir die woord. Halleluja. En as jy wil, wat jy moet die oor sluit, vir ek moeilik, wat jy staan. En wil ek hier, al het ons nog nie die prentje volledig, al het ons het hier een gedeelte van die prentje, maar as dit in jou hart volgend geval het, maar dit twee goed, as dit hier twee goed in jou hart geval het, een, God het 'n assignment vir my, twee, God het my gekies. Vir daai assignment. Al weet jy nog nie wat dit is nie. Al sê jy vandag vir my, maar pas, ek weet nog nie wat my assignment is. Maak nie saak. God het vir jou 'n assignment. En God het jou gekies vir daai assignment. Wil nie terwyl jou oë sluit met jou hart. En as jy wil 'n hand of twee na die Here oplig en sê, Here, ek sê reg, vorm my. Maak my vir my assignment. Kry my reg, ek is gereed, Here. Ek verstaan, U kies my. Mense kies my. Ek verstaan dit volgend, Here. Ek is nie deur mense aangestel om te sit waar ek sit en te wees waar ek is. Ek is die God aangestel. So Here, ek verstaan dit. Ek het dit miskien in die oog het verloor. Ek sien dit dalk miskien altyd in my lewe so raak nie. Ek het dalk miskien op groot so daarin gedink nie. Maar vanoggend kom ek aan en ek sê, Here, dankie dat ek weet, U het 'n assignment vir my. Ek weet nog nie wat dit is nie, maar ek weet U het 'n assignment vir my. U het iets in gedagte wat U wil hê ek vir U koninkryk moet doen, maar dis U wat my kies, Here. Ek gaan nie meer my meester bly deur mense nie. Ek gaan U gaan my kies. U gaan my kies. Ek gaan nie die fout maak om kooi te kos nie, ek gaan wag op U, Here. U gaan vir my sê wat is my assignment, want U het my geroep van my moeder skoot af vir dit wat God vir ek moet bereik in sy Ekklesia. Ek dank U, Here, dat U dit volgend doen vir mense. Dat U volgend mense se harte hulle voorberei vir dit wat vir God hulle gekies het. Nie wat vir mense hulle kies nie. Here, ons het mense wat so hulpvaardig is,
En daar is niks verkeerd daarmee nie. Maar Here, baie keer, uit ons hulpvaardigheid is, begin ons goed doen, omdat die mense sien ons hulpvaardig, en vra hulle ons om goed te doen. Maar dis nie wat U vir my geroep het voor nie. Dis nie my assignment nog nie. So ek wil bid, Here, dat dit waarvoor U hierdie mense geroep het van hulle geboorte af, daai assignment wat hulle het, dat U dit in hulle harte sal opwek, dat U dit in hulle harte sal bepaal, dat U sal sê, dis waarvoor ek jou geroep het, my seun, dis waarvoor ek jou geroep het, my dokter, dis waarvoor ek jou gesalf het, dis waarvoor ek jou afgesonder het, dis waarvoor ek my hand op jou lê, is vir hierdie saak, en dat ons dit sal uitleef. Ek kies deur God, nie die mense. So dank die Here dat hier het vir die mense doen. En dat hulle gaan stuur dit wat God hulle wil gebruik en nie wat mense hulle wil gebruik. Die Here, titels is nie belangrik nie. Ons wil nie titels hê nie. Ons wil U hê. Ons wil U heerlikheid beleef. Ons wil U krag beleef. Ek wil dat U die woord in ons harte sal bære, dat die Heilige Gees dit neer sal oopbreek vir elke persoon. Here, dalk miskien het ons nie alles verstaan wat ons vandag gesê het, maar breek dit oop stukkie vir stukkie. Dit is mooi kan verstaan wat U bedoel, sodat U daardie verheerlik kan word in Jesus naam. Amen. Amen. Draai na iemand toe. Kyk hulle in die oë, sê vir hulle, jy is geroep deur God, niemand anders nie. God het jou geroep, God het jou afgesonder, God het 'n assignment vir jou. Kom by dit uit, en dan kan jy vir hulle die sitplekke inneem. Halleluja. Vir hulle wat op Facebook is, God het 'n plan en jy is deel van die plan. Gaan vind uit wat is jou assignment in God se plan. Deel dat hy jou klaar geroep van die geboorte, van voor jou geboorte af. Die jou klaar gesonder vir dit. Maar ons hart het net jou soos 'n mal afkop hoender rond soek terwyl ons net by hom moet wees. By hom moet wees. As jy ook ons gaan 'n offergawe opneem, as jy op Facebook ook graag iets wil bydra tot God se werk, is u welkom. Ek kan dit op verskillende maniere doen, maar ons sal vir u ons adres, ons bankbesonderhede gee. U kan ook gaan kyk op ons Facebookblad, is daar 'n QR scan code wat jy kan scan, of as jy so bietjie afgegaan, is daar ook 'n link waarna jy kan gaan as jy direk bevat om 'n donasie te kan maak. En mag die Here julle baie ryklik seën. Vanaand om 6:00 gaan ons lekker weer saam van my huis af kuier. In die naam van Here groot maak ons Engelse die. Dankie dat julle vanoggend saam gekyk het. Dankie dat julle deel was. Here seën julle. Mag julle 'n wonderlike dag verder hê in Jesus naam. Shalom.